Goeiedag almal, ek is Manie van Bloemfontein. Dit is vandag donderdag, die 25ste September 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê, onderwyseres is vermoor gevind in 'n estate in Kaapstad. Nuushooftrekke vir vandag. Kommissaris moet voor parlement gaan getuig. Onderwyseres is vermoor gevind in 'n estate in Kaapstad. 3 miljoen rand se perlemoen gevind, verdagtes in hegtenis geneem. Grondonteieningssaak kan gevolge inhou. SA onder 21 netbalspan klop Malawiërs in toernooi. Stormers speel Vrydag aand teen Leinster in Kaapstad in VRK openingswedstryd. Sy het mildelik gegee van die bietjie in die lewe wat sy gebied het en alle geskenke nederig aanvaar, so die veteraan-akteur Andrei Rothman, wat 70 jaar oud is, Frederike Skolle, wat 68 jaar oud was, sy goeie vriendin en ma van hulle kinders, beskryf. Scholle se lijk is maandag in haar huis in Ritchiestraat in University Estate, Kaapstad gevind. Sy het veelvuldige steekwonde aan haar liggaam gehad. Rothman het gister via WhatsApp met die koerante gesels, het Scholle se geskenk aan die wêreld was in die vorm van onvoorwaardelike liefde vir jong kinders en haar sorg wat so dikwels as vansprekend aanvaar word deur ouers in 'n selfgesentreerde en getraumatiseerde samelewing. Rothman sê ook, sy is vir hom die enigste voorbeeld van iemand wat na aan heiligheid gekom het hy gesê. Bron het gesê, Scholle is vermoedelik reeds donderdag vermoor, sy is omstreeks 1800 uur die dag laas gesien. Haar vermeende moordenaar is vermoedelik bekend aan haar gewees. Volgens die bronne was daar geen kans vir gedwonge toegang tot haar huis nie. Kring televisiekamera's in die straat het glo vasgevang hoe 'n man haar erf minute later die hek aan die sykant van die huis verlaat het. Een van die werkers het volgens 'n bron aan die kombuisdeur gaan klop en toe daar geen antwoord is nie, het hy die deurknop gedraai. Die kombuisdeur was nie gesluit gewees nie. Bronne sê hulle weet nie of enigiets uit Scholle se huis geneem is nie, maar haar skootrekenaar is in die huis gevind en haar selfoon is in haar broeksak gewees. Gary Adams, voorsitter van die gemeenskapspolisie heringsvoering, die GEPF in Woodstock, het gister die moord op Scholle bevestig. Hy sê inwoners het kring televisiemateriaal aan die polisie beskikbaar gestel en hy is vol vertroue dat die skuldige spoedig in hegtenis geneem sal word. Ons het volle vertroue in die speurders wat die saak ondersoek. Mense met inligting kan die polisie by die stopmisdaadnommer 08600 10111 skakel om inligting deur te gee. Luitenant-generaal Nantla Makwanasi, KwaZulu-Natal se polisiekommissaris, sal na verwagting op 7 Oktober sy getuienis oor polisiekorrupsie voor die parlement kan lewer. Die komitee se bedrywighede is vertraag omdat Makwanasi eers voor die Madlanga kommissie van ondersoek moes verskyn het. Die komitee is onlangs saamgestel om Makwanasi se beweringe van polisiekorrupsie te ondersoek. Makwanasi wys die vinger na onder andere Senzo Mchunu, geskorste minister van polisie, en luitenant-generaal Shadrack Sibia, geskorste nasionale adjunkt polisiekommissaris. Niemand in die staatsveiligheidsagentskap, die SVA, is tot dusver intern of strafregtelik aanspreeklik gehou vir die grootskaalse onluste en plundering van Julie 2021 nie. Kamputso Ntshavheni, minister in die presidentsie, belas met die SVA, bevestig dit in 'n parlementêre antwoord nadat die DA-LP, Nicholas Meiber, dit aan haar gestel het dat die openbare onluste en die land se enkele grootste intelligensie mislukking tot nou toe nog wat tot 354 sterftes en skade van aanraming tussen 20 miljard rand en 25 miljard rand gelei het. 6 van die 7 aanbevelings van die paneel wat op die intelligensiegemeenskap gerig is reeds geïmplementeer. Oor of enige iemand in die SVA al vir die onluste verantwoordelikheid gehou is, sê Ntshavheni, dit sal gevolge bestuur deel van die proses wees. Dit word uitgevoer deur 'n toegewyde tugpaneel wat tans besig is om sake vir sowel vervolging as interne tugstappe te kan verwys. Destyds is berig oor die onluste in plundertogte KwaZulu-Natal en Gauteng van 8 tot 17 Julie 2021 lam gelê het. Die paneel het ook bevind dat die land se intelligensiedienste misluk het om die beplande en georkestreerde geweld te voorsien, te verhoed of te ontwrig. 'n Man en vrou is in hegtenis geneem nadat 'n groot vrag smokkelperlemoen ter waarde van 3,3 miljoen rand by Rossonville in hulle vragmotor gevind is. Die vragmotor is maandagmiddag by die weegbrug op die N1 naby Rossonville voorgekeer nadat die polisie wend oor die vragmotor ontvang het. Die vragmotor is deursoek en 13.340 stuks perlemoen is in die vragmotor gevind. Dit was in toegeknoopte sakke agter op die vragmotor. Sommige van die sakke was selfs deurskynend gewees.
Die man en die vrou sal op 'n aanklag van onwettige besit van die perlemoen in die Landdroshof in Woester verskyn. 'n Olifantkooi is van kant gemaak nadat sy vroeëre wildbewaarder sy dood veroorsaak het. Limpopo, 'n 19-jarige olifantkooi wat sedert sy geboorte aan die sorg van Hoedspruit Elephant Rehabilitation and Development herd was, het glo verdere tekens van aggressie teenoor personeel getoon. Sy het Israel Shambira, 'n geliefde versorger by die herd, vroeër van dese maand deurboor. Herd sê in 'n verklaring, die besluit om Limpopo van kant te maak is geneem na deeglike raadpleging met olifantgedragskundiges. In die dae na Shambira se dood is planne beraam om Limpopo saam met 6 ander olifante na 'n veilige kamp van 35 na die Hoedspruit Endangered Species Center te gaan verskuif. 2 groepe olifant het Vrydag opgewonde geraak en na mekaar gehardloop, waar tydens Limpopo glo baie aggressief teenoor 'n wildbewaarder en die bedryfsbestuurder geraak het. Limpopo was van geboorte af in onsorg en haar skielike verandering in temperament bly onverklaarbaar as gesê. Die res van die trop toon glo geen tekens van aggressie aan besoekers nie. Hoewel die Ekurhuleni Metro se poging om grond van so 30 miljoen rand sonder vergoeding te onteien nie spesifiek oor landbougrond gaan nie, kan die uitkoms daarvan verrykende gevolge hê vir grondeienaars, landboubelanghebbers en die eiendomsreg in die algemeen, meen Agri SA. Die saak kan volgens die koerante 'n toetssaak word in die staat se vermoë om grond in die openbare belang sonder vergoeding te onteien. Business Venture Investments 900, die eienaar, betwis nie die onteiening nie, maar wel die nul vergoeding. Die saak is lydens die berig geskeduleer vir bemiddeling in Oktober maand. Die Vryheidsfront Plus het maandag aangedui dat hy in lig van die aangeleentheid met organisasies soos SAI, TLI, SA, Sakeliga en ander belangegroepe sal skakel om optrede daarteen te koördineer. 6 leerlinge is in hegtenis geneem nadat hulle 18-jarige matriekleerling die oggend in 'n gewelddadige rusie in Humansdorp Senior Secondary School doodgesteek het. Die 6 van wie 4, 16 en 17 jaar oud is en 2 18-jariges het weggehardloop en is naby die grondpad na Oesterbaai opgespoor. Die 4 minderjariges sal eersdag in die kinderhof verskyn en die 2 18-jariges sal in die Landdroshof in Humansdorp op aanklagte van moord moet verskyn. Die voorval het omstreeks 08:15 plaasgevind en is glo bende verwant gewees. Die matrieksteun is op die toneel doodverklaar. Maatskaplike werkers en beradingsdienste is beskikbaar om psigomaatskaplike dienste aan leerlinge en onderwysers te verskaf as gesê. Die Oos-Kaap wat deur nasionale polisiehoofde as een van die land se 4 misdaadbrandpunte beskou word, het slegs 1 polisiehelikopter tot sy beskikking. Die ander 3 helikopters word voorsien en is in herstelwerk. Boonop is die provinsie al byna 7 maande sonder 'n voltydse polisiekommissaris. Luitenant-generaal Ntomto Nlele Mene het einde Februarie as kommissaris uitgetree. Haar pos is nog nie gevul nie. Joseph Kasim, DA-LPW en woordvoerder oor gemeenskapsveiligheid, sê by navraag dis uiters kommerwekkend dat die aanstellingsproses uitgereik word. Volgens hom het die provinsiale departement van gemeenskapsveiligheid vroeër vanjaar aangedui dat 'n nuwe kommissaris teen April of Mei aangestel sou gewees het. Hy spreek ook sy kommer uit oor die afwesigheid van 'n werkende ligsteen polisieeenheid in hierdie provinsie. Die wetgewer het laat blyk dat een van die 3 helikopters wat tans in onbruik is, 6 jaar laas die grond verlaat het. Die Robertson R44 helikopter het in 2019 'n verpligte periodieke inspeksie ondergaan, maar was in daardie tyd geen kontrak gewees nie en die koste vir die herstelwerk het 'n afwyking van die tesouriese regulasie vereis. 'n Nuwe helikopter sal in September aan die polisiedienste gelewer word. Volkswagen Suid-Afrika roep 374 van sy Volkswagen Amarok-bakkies omdat daar foute is met die remkrag wat die motors veronderstel is om te hê. Die voertuie wat geraak word is tussen 10 Januarie en 12 Junie van jaar in die mark beskikbaar gestel. Die skuld van die probleem word onder die voordeur van die elektromeganiese remversterker gelê. Die remstelsel bly funksioneer, maar volgens Volkswagen Suid-Afrika vereis dit ekstra fisieke krag van die bestuurder om die remme te kan gebruik. Eienaars word gevra om die voertuie na enige goedgekeurde Volkswagen handelaar terug te neem. Dit raak al hoe moeiliker om die voorste spelers in die wêreld golf te oorreed om in Suid-Afrika te kom speel en daarom is Victor Hovland se deelname aan vanjaar se Nedbank uitdagtoernooi werklik wonderlike nuus vir die land. Hovland sal van Vrydag af een van die Europese span se sleutelspelers wees wanneer hy Amerika op Bethpage Black in New York om die Ryder beker sal ander. Die gewilde Noorweer, wat 12de op die wêreldranglys is, sal sy debuut op Sun City maak wanneer Afrika se major van 4 tot 7 Desember op die Gary Player baan beslis sal word.
Ons is optimisties dat ons na die Ryder beker toernooi nog spelers van die Europese en Amerikaanse spanne sal oorreed om hier te kom speel. Amerikaanse spelers soos Justin Thomas, Max Homa en Will Zalatoris het die afgelope jaar of 2 in die Sonstad meegeding. Hulle minder bekende landgenoot Johannes Veerman is verdedigende kampioen en sal weer by ons in aksie wees as gesê. Ons het in die verlede gesien dat meer toeskouers oor die naweek Sun City toe kom wanneer Suid-Afrikaanse spelers onder die voorlopers is. So dit is vir ons belangrik dat die plaaslike manne goed sal vaar. Die All Black hulpafrigter Jason Holland sy Nieu-Seelandse doelwit is om die Bledisloe beker teen Australië te behou, met die span gehelp het om die pyn van die rekordnederlaag teen Suid-Afrika te verwerk. Holland het 10 dae na die vernedering van 10-10 oor 43 teen die Springbokke in Wellington min kommer dat sy spelers se koppe hang, nadat die span sy grootste losing tot nou toe nog in toetsrugby gekry het. Baie van hierdie ouens is al lank in die groep en hulle maak dit vir almal duidelik wat die Bledisloe vir almal beteken. Australië se pas aangeheer in die rugby kampioenskap met 11 punte, een vir die tweede toetsgeplaaste, Suid-Afrika en Nieu-Seeland in die derde plek met 2 rondes oor om te speel. Wallabies het in kontras in hierdie oorwinning van 28 teenoor 24 teenoor Argentinië en Townsville, sowel as die nederlaag van 26 teenoor 28 teen die Pumas in Sydney stadig begin en dan laat in die wedstryd 3 gedruk. Cameron Roigard, Robertson se voorkeer skramskakel, kan nadat hy van 'n voetbesteding herstel het, help om daardie balans terug in die span te bring. Inwoners van Botswana is met 'n openbare vakansiedag beloon om die triomf van hulle land se 4x400 meter mans aflosspan by onlangse wêreldatletiek byeenkoms in Tokio te vier. Botswana het met die sege die eerste Afrika land geword wat met die goue medalje in die 4x400 aflossitem op 'n wêreldkampioenskapsbyeenkoms te kan spog. President Duma Gideon Boko van Botswana het maandag aangekondig dat 29 September, die dag voor Botswana sy onafhanklikheid vier, ook 'n openbare vakansiedag sal wees om die prestasie van Kenya Bitsabi en sy spanmaats Bikempelo Epi, Letsile Tebogo en Boyapo Ndori te kan vier. Suid-Afrika se Akiti Nene en Amerika se Rai Benjamin is net agter hom en saam oor die wenstreep, waarna fotobeslissing bepaal het wie waar geëindig het. Die Suid-Afrikaanse veteraan Wade van die Kerk, wat 33 jaar oud is, het met 'n verbluffende derde skof 43.27 sekondes in die reën gesorg dat sy land stewig in die prentjie gebly het om 'n medalje te kan verower. Geen Suid-Afrikaner kon in 2019 by Doha, 2022 Eugene in Oregon of in 2023 in Budapest die podium gehaal het nie. Die Suid-Afrikaanse Duiwesbeker tennisspan moet Montenegro klop om in die wêreldgroep 2 van die reeks te kan bly. Dis wonderlik vir die Suid-Afrikaanse publiek om die ouens weer tuis te sien speel. Suid-Afrika bevind hom tans in die 60ste plek, 25 plekke hoër as Montenegro op die Duiwesbeker ranglys. Montenegro lyk op papier nie een van die sterker spanne nie, maar soos wat ons verlede gesien het, is die sterkte van 'n span moeilik om te beoordeel totdat die spelers vir die wedstryde opdaag. Die span het onder hom in Nigerië met 3-1 by die Groen Kloofklap geklop, maar toe van dese maand weer daar met 1-4 teen Marokko verloor. Novel was in die stryd teen Marokko sonder sy 2 voorste spelers, Philip Henning en Chris van Wyk, wat moontlik weer vir Montenegro kragmeting vir die span beskikbaar sal wees. Die Suid-Afrikaanse onder 21 netbalspan het spogregte in Afrika verdien toe hy Malawi in die wêreldjeugtoernooi in Gibraltar gewen het. Hulle is met 6 punte die voorlopers in groep D. Die kwartellings was 16-9, 29-19 en 44-27. Suid-Afrika-Malawi is die enigste verteenwoordigers van Afrika in hierdie toernooi. Precious Mthembu, afrigter, sê dit was 'n taai, slordige wedstryd en haar span het gesukkel om sy ritme te vind. Rassie Erasmus, die bokafrigter, het op 'n nuuskonferensie laat blyk dat hulle toetsrugby in die ware sin van die woord gaan speel. As ons 4 ligapunte kry, bly ons in die wedloop ongeag wat in die ander wedstryd tussen Australië en Nieu-Seeland sal gebeur. Erasmus het in breë trekke geskerts dat die Pumas so gevaarlike teenstander gemaak het. Albei spanne is nog in die wedstryd om die titel. Die Pumas was baie goed tot op hede. Ek dink hulle kan albei wedstryde teen Australië gewen het. Die Bokke en die Pumas het albei 'n sege en 'n nederlaag in toetse teen Australië en Nieu-Seeland behaal. Die uiteinde op 'n puntelys waar net 2 ligapunte die eerste van die 4de plek sal onderskei. Australië het 11 punte, Suid-Afrika en Nieu-Seeland elk 10 punte en Argentinië staan op 9 punte. Erasmus het ook 'n hoë dink van Juan Martin Fernandes Lobbe as 'n lynstaanafrigter. Dit lyk asof Philippe Contempomi as hoofafrigter die toutjies uitstekend getrek het hy gesê. Die Springbokspan lyk as volg: Damian Willemse, Cheslin Colby, Kainan Moody, Damien de Allende,
Ethan Hooker, Sasha Feinberg, Menkomme Zulu, Kobus Reinach, Jasper Wiese, Pieter Steef de Tooy, Sia Kolisi die kaptein, Roan Orkee, Eben Etzebeth, Thomas de Tooy, Marco Marks, Oxenche, plaasvervangers vir die span, is Jan Hendrik Wessels, Boan Venter, Wilco Lou, RG Snyman, Kwagga Smith, Morney van den Berg, Mani Libbok en laastens André Esterhuisen. Die kampioen in die debuutjaar van die VRK kom Vrydag aan teen die huidige kampioen Leinster in die DHL stadion te staan. Die Stormers wat verlede seisoen dadelik op die agtervoet toe hulle 2 toerwedstryde teen die Ospreys en Edinburgh verloor het. Die seisoen begin die Kaapenaars met 2 tuiswedstryde voordat hulle moet gaan toer. 3 Currie-beker wenners van Griekwas, die vleuels Gershon Ware en Dylan Maar, sowel as die skramskakel Caleb Abrams, sal later die week by die Stormers aansluit by die span se VRK veldtog. John Dobson, afrigter van die Stormers, maak vandag sy span bekend. Die VRK het aangekondig dat die kompetisie in die vorige seisoen, die 2024-25, 'n totale gehoor van 53 miljoen mense gehad het, 'n styging van 11% vergeleke met die vorige seisoen. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sê jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 1624, Polokwane 1223, Lephalale 1528, Mbombela 1316, Mahikeng 1530, Pretoria 1425, Johannesburg 1323, Ermelo 713, Galagadi 1131, Gaborone 1730, Richards Bay 1519, Pietermaritzburg 1015, Durban 1320, Port St Johns 1119, Pongola 1419, Maputo 1623, Bethlehem 618, Bloemfontein 924, Alawal Noord 322, Welkom 1028, Vryburg 932, Kimberley 727, Appington 1029, Prieska 727, Springbok 1128, Karasburg 1128, Keetmanshoop 1430, Mariental 1332, Alexanderbaai 1326, Brandvlei 726, Loederitsbaai 1433, Vredendal 1229, Kaapstad 1120, Sutherland 121, George 1817, Jeffreys Bay 921, Geberra 923, Graafrenet 418, Kaaphoogillas 1818, De Aar 324, Montino -1 en 19, Beaufort West 523 en laastens Oos-London 8 in die oggend 21 grade Celsius in die middag. Die markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R17.33 teenoor die Amerikaanse dollar. Australiese dollar kos R11.43, die euro verhandel teen R20.35, 'n pond kos R23.29, 'n yen kos 12 sent, die prys van silwer is $44.9 Amerikaanse sent, platinum se prys is $1,469, palladium se prys is $1,221, die prys van goud per fyn ons is $3,768, die prys van Brent olie per vat is $67.63 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag: respekteer ander, hulle sal volg met respek vir jou, omdat respek wederkerig is. Verhoudinge is gebou op respek. Geluk sal jou volg. 'n aangename dag vir jou. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, en onthou om te subscribe. 'n aangename dag word vir almal toegewens.